En Jesus is die een wat sy hand uitgereik het en my uit die modderslikheid opgetel het. Jesus is die ene wat my met sy kosbare bloed gewas het. Jesus is die ene wat my opgetel het en voor die Vader neergesit het en gesê: Vader, hierso is hy, my bloed het hom gewas. Was nie 'n kerk gewees nie. Maar ek moes kerk toe gaan agterna om te gaan hoor wat het met my gebeur. Ek moes kerk toe gaan agterna om onder 'n prediker te sit, om vir my die basiese kennis van die woord te gee, en dan het ek gaan sit en dan het ek gaan lees wat ek geleer is. En dit is hoekom ons by mekaar kom. En nou dat ons by mekaar gekom het, nou raak ek produktief en nou kan ek uitgaan buitekant toe. En ek kan mense gaan vertel vir wat die Here Jesus vir my gedoen het. Ek kan mense gaan vertel waar die Here Jesus my uitgetrek het. Ek kan hulle vertel ek was ook 'n robbies gewees. Ek kan hulle vertel ek het ook dwelms gebruik. Ek kan hulle vertel ek was 'n skollie polisieman gewees. Maar toe ek by Jesus uitkom, waar ek het my nie in godsdiens vasgeloop nie. Weet jy waar kry ek godsdiens? In die kerk. In die kerk. Het een ou oom eendag vir my gesê toe ek in die kerk is, hy sê: "Moenie worry nie, seun. Ek is al 40 jaar op die pad." Nee oom, toe sê ek vir hom, nee oom, jy is nie 40 jaar op die pad nie. Jy's vir 40 jaar in die pad. Gee pad uit die pad uit. Laat die sondaars by die kerk kan uitkom, want hulle loop hulle in jou vas. In godsdiens. Ons moet vrug dra. Jesus het jou nie geroep om jou vrug te dra in die kerk nie. In die gebou nie. Kan ek dit weer sê? Kom ons skop hierdie koei man, kom ons skop hom. Jesus het jou nie gered sodat jy jou liggie in die kerk moet laat skyn nie. Jesus het vir my en jou geroep, my vriend, sodat ons ons liggie daar buitekant op 'n markplein laat skyn, daar waar die mense dit nodig het, daar waar die sataniste sit, daar waar jy daai satanis net 'n drukkie kan gee. Daar waar jy daai satanis net kan sê, hallo my broer, weet jy wat? Ek, net soos Jesus, is baie lief vir jou, ek gee vir jou om, ek wil graag hê jy moet hom ook ontmoet, soos wat ek hom ontmoet het. Dan is ons sy disippels. Dan reflekteer ons ons Vader deur middel van die Heilige Gees wat binne in my woon. En nou wat ek toelaat om deur my te werk na die ongelowige daar buitekant. Nou sit daar mense daar buitekant wat siek is. Hy sit daar op 'n stoel byvoorbeeld, hy het siekte in sy liggaam. En al wat jy doen is jy laat toe, laat die Gees van God deur jou werk. Jy sit jou hand op hom en jy sê jou siekte in die naam van die Here Jesus Christus, gaan uit hierdie liggaam uit. Weet jy, ek kan nie vir jou vertel hoeveel wonderwerke die Here Jesus deur hierdie twee hande gedoen het, net omdat ek gehoorsaam was.